Ek wil vandag met jou my Kersgedagte deel. En met die aanloop na Kersfees toe, was ons begroet in die winkels met season greetings. En allemaal is in 'n goeie luim, want dit is die tyd van die jaar. En allemaal is lief vir mekaar, is vriendelik, is vol vreugde. En so kan ons aangaan. Kerskaartjies en e-posboodskappies basyn dit ook uit. Want Kersfees gaan oor vreugde en vrolikheid. En dit is hoe ons hierdie tyd van die jaar altyd sal onthou en onthou het in die verlede. Maar een ding wat ons moet onthou, en dit is nou vir die mense wat twyfel oor die tyd, en daar is mense wat bietjie daaroor redeneer oor, ja maar was dit hierdie tyd, en hoekom vier ons dit hierdie tyd, en so voort. Maar een aspek staan baie duidelik. As Jesus nie gekom het nie, was daar geen Kersvrede nie. Was daar geen volkome vergifnis van sonde nie. Was daar nie 'n Nuwe Testament nie. Baie wonder oor die oorsprong van Kersfees. En selfs oor dit kan mense nie tot 'n vergelyk kom oor die tyd en die datum ensovoorts. Maar ek dink dit is as so, want as ons die datum gehad het, as ons die regte plek gehad het, want ek volg baie archeologiese kanale op YouTube, waar ouens Bybelse archeologie bespreek, en jy sien die plekke wat hulle reken, Jesus het dit gedoen, of hy was daar, is daar 'n kerk opgesit, of 'n monument. En ek dink baie keer het God as pres so gemaak dat die datum nie vasgemaak kan word nie. Want later is die datum so belangrik dat ons die persoon van Jesus Christus vergeet. Maar hier is die teken van die oorsprong van die geboorte van Jesus. En dit is die krib. As daar nie 'n krib geboorte was nie, was daar nie 'n verlosser vir ons op hierdie aarde nie. En dit is wat ons moet onthou en moet vier. Maak nie saak wat se tyd van die jaar nie. Elke dag van die jaar moet 'n viering wees van die geboorte van Jesus Christus wat na hierdie aarde toe gekom het, sodat ek en jy vry kan wees, verlos kan wees. So dis wanneer jy dan nou hierdie tyd Kersfees vier, geniet dit. Spandeer tyd saam met jou familie, maar onthou die een belangrike ding, as Jesus nie gekom het nie, as daar nie 'n krib geboorte was nie, was daar nie hierdie dinge wat ek nou genoem het, van verlossing, van vergifnis, van vrede, vir ons beloof nie. JESAJA 9 vers 5 sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, hy sal die Heerser wees met die koninklike titels, wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. In hierdie dag herinner ons dan onsself aan die rede vir sy koms. Die koning het gekom. Dit is waaroor alles gaan. Die koning van alle konings het gekom. En hy kom woning maak onder die mens, sodat ons losgekoop kan word. Ons weet dat Jesus self
dit in 'n geseënde Kersfees vir ons verander. Nie andersom nie. Jesus is the reason of the season. Nie die partytjies, die geskenke, die bome, die tyd, of wat ook al jy daaraan gekoppel nie. Jesus is die rede vir die feestviering. Die koning het na hierdie aarde toe gekom en gevier dit saam met jou familie, saam met jou vriende, maar hou dit altyd in gedagte hierdie tyd. God bless.